Dis een van die bekendste horror games op die oomblik. Dis hoekom ek dit gekry het. Dit het vir my baie weird gelyk op die trailer, maar dit is bekend. Number 1. Hoe bedoel jy number 1? Is daar verskillende vloere? Oh no. Daar's leeswerk. Okay. Kry reg om te lees, julle. Dom, dankie vir die Rosa. Okay. This house is a home to a troublemaker named Kun Kun. It is said that he has occupied this room for 2.5 years. Kun Kun likes to play tricks on people who enter his room. It is moody. Sometimes it dances happily. Sometimes it cries sadly. Sometimes it makes you laugh. Sometimes it gets angry and goes berserk. When Kun Kun's face turns red, it means that Kun Kun has started hunting. Wag, wat? At this time, you should quickly return to the elevator and leave over here. Kun Kun's magic power is limited. You need to correctly judge whether there are any abnormal events in this room eight times in a row to win. Dis weer een van hierdie, julle. If there is an abnormality, press the red button on the elevator. If there's no abnormality, press the green button. Events outside the room are not abnormal. Then you can break Kun Kun's blindness and escape from the chicken coop. There are what? There are no unusual events when entering the room for the first time. Please keep this room layout in mind. Okay, julle gaan nou saam met my moet kyk. Julle gaan nou stuk vir stuk. Julle gaan nou stuk vir stuk vir stuk saam met my moet kyk om seker te maak julle weet ook nou wat hier aangaan, want ek vergeet baie keer. Dis 'n memory game. Dis 'n memory horror game. Okay. Switch on flashlight. So ons moet alles onthou. Ons moet alles in ons gedagte onthou. Ons moet alles onthou. Okay. Die tyd. Okay, die tyd. Alright. Daar's 'n vreemde foto daar. Alright. Hoender, foto, alles. Laptop met twee hoenders daarso. Ek kan ons die yskas hoor. Oh, nou, ons kan nie. Hallo. Oh, no. Oh. Oh, hallo. Hi. Per American fried per Mary lemon and a ham per American fried chicken licken and a full chicken braai. Order 139, yes ma'am, it's mine. Maybe a full chicken barrel for my big sister Sarah and a quarter pound cheese for Adele, my niece, and one round for me, please. Per Hoekom is daar poef in die yskas? Weet jy wat? Ons vra nie vra nie. Ons vra nie vra nie. It is not us. Need milk to do feed the dog. Waar's die hond? Hallo, chom. Ek neem aan jy's Koen Koen. Jy lyk nie te baddie, man. Jy lyk soos 'n chill bra. Nee, wat julle, hierdie man, hy like basketball. Hy like basketball. Ek onthou so lank alles wat ek nou kyk na daar. Okay, world news. Enigiets weirds in die kombuis wat ons dalk moet kyk? Nee, wat, ons is fine nie. O, ons kan die microwave oopmaak. Okay. Keep that in mind. Hoe hoog is ons? Hallo? Brother! In watse gebou bly hierdie man? Okay, weet jy wat? Verkoop hierdie kas nou dadelik op Facebook Marketplace. Verkoop hierdie kas nou dadelik. Ja nee. Awe bro. How's it? Hoe gaan dit? Okay, so dis alles in die huis. Dis alles in die huis. Die kamer is nie so groot nie, so dit sal nie moeilik wees om jy goed te onthou nie. Okay, julle, let's go. Hier begin ons nou actually. Hier begin ons nou actually. Let's go. Dis nou tyd om te speel, julle. Dis nou tyd om te onthou. Dis nou tyd om presies te weet wat moet ons doen en wat moet ons aanvang. Oh, hey bro, hoe gaan dit? Okay, jy kyk nog, okay, jy kyk nog TV. Okay. Julle? Sover alles is hier alright. Alles is normaal. Hierdie is nou kamer nommer 2. Ons was nou by nommer 1, so hierdie is nou kamer nommer 2. Die hoender is nog daar, die poef is nog daar, alles is nog hier. Dis verkeerd. Ek het klaar vergeet. Na. Oh. Obtain the figure. O, okay, nee, daai is nie 'n anomaly nie. Julle, ek sal sê hier in die yskas. Hoe bedoel julle in die yskas? Alles is normaal in die yskas. Ah, dit lyk vir my normaal. Microwave? Okay, ja. Daarbo. Met die wat? Die piesangs. Was daar nie piesangs gewees nie? Is 'n ligswitch. Daarbo is 'n ligswitch. Die tyd. Nee, ek onthou dit was op half. Die twee mannetjies by die laptop, hulle was daar. Hulle was daar gewees. Die twee mannetjies was daar. Kan enigiemand onthou? Want julle almal sê verskillende goed. Dit was op 2, ja. Daar's te veel borde. Is daar? Ek dink nie daai is 'n anomaly nie, dou. Okay, ek gaan met my gut feeling gaan en sê hierdie is normaal. Want al die goed lyk chill. Die goed is normaal. Ek dink dis alright. Ek sweer die koeldrank was daar. Daai was daar gewees. Ek kan net nie onthou of daai daar was nie. Die kas is nog fyn. Ek lyk ook nog fyn. Daar's niks wat daar gebeur nie. O, okay. Nee, toe maar ek dog as sit iemand daar. Nee, ek dog as sit iemand daar. Okay. Wil julle net kyk of iets gebeur as ek sê dis fyn? Die geluid van die kas. Nee, die geluid was nog altyd daar. In die begin was daar 'n light switch gewees. Ek gaan net gaan moet, dis fyn. Ons gaan nou doodgaan as dit nie fyn was nie. Ek was reg, julle, dit was, daar het niks verander nie. Daar het niks verander nie, ek was reg. Hallo? John? Ek kan nie hierdie doen nie. Dit is hierdie stupid games wat my altyd vang. Dis hierdie stupid games wat mens altyd vang met die mees stupidste jumpscare. Daai is 'n anomaly. Ou meneer Koen, ek wil net vir jou sê, jy het 'n kop. Jy het 'n fisiese kop wat skree in jou kombuis. Ek dink is jou probleem daai. Daai is 'n anomaly. Daai is ek seker van. Daai is 'n anomaly. Daar is iets reg van nie. Die game se naam is Koen Koen Nest. Oh, wee, julle! Kan ek julle join vir 'n gamepie? Hi Shane, en jy sit nog steeds hier. Oh, wee, julle! 我要烟牌。小瘪三。小二哥。还没有问题。manne weet om te gooi. Hulle ken 'n vibe, hoor. Hulle ken 'n vibe. Okay. Julle, gaan ek die game wen of wat? Hallo? Daai was nie daar nie. Okay, toe maar, daai is nie 'n anomaly nie, dis net 'n speelding. Jy is nog nie kwaad nie, so daar's nog niks fout met hom nie. Die tyd is normaal, daai foto was nog altyd so. Hulle was nog altyd daar. Yskas? Die yskas is normaal. Kyk in die spieël. Okay. Alright. Alles in die spieël is normaal. Ha. Ha. Nee. Nee. Julle, ons is twee kamers weg om die game te wen. Drie kamers. As 'n mens hierdie nou reg kry. Okay, hulle is reg. Jy het nog nie een keer kwaad geword nie. Jy kyk nog net die hele tyd jou show. Tyd is normaal. Alles hier binne is normaal. Okay. So far so good. Microwave, normaal. Die koerant, niks verander nie. Buite? O ja, hulle sê is in elk geval niks buite nie. Okay. Niemand spring uit die kas uit nie. Julle, ek dink die plek is normaal. Die klok. Die klok. Hierdie man is chill. Hierdie ou in elke liewe kamer waar ons al gesit het. Hy is net rustig. Hy is soos, "Awe bra. Moenie skree nie. Raak rustig." Hy is net chill. Okay, ja nee, hierdie is normaal. Onthou julle daai is, o, wag. Die sekonde ding was daar gewees. Die sekonde dingetjie was daar gewees. As ek reg kan onthou. Die sekond was daarso gewees. Ja. Ek dink so. Die tyd is reg. Die laptop. Daar is al niks fout met die laptopie. Niks wat ek kan sien nie, dou. Dankie vir al die follows julle. Ons staan al amper op 200 followers vir die aand. Ons is op pad na 50.000 followers toe. Let's go. En die Instagram is op pad na 200 followers toe. Ons het nou net die Instagram account begin. So ek is excited daaroor. Ek is excited daaroor. Daar gaan baie goed op Instagram ook gepost word, soos die office rebuilding en alles. Ek is excited daaroor. Baie dankie vir almal wat al gefollow het. Ek waardeer opreg baie. Dink julle hierdie is reg of verkeerd? Wat sê julle hierso? Daar's niks wat hier binne aangaan nie. So ek gaan sê is reg. Ek gaan sê is reg. Ja. Is reg. Watch, hoe word ons nou teruggestuur na die eerste kamer toe? Oh no. Oh no. Oh no, okay, never mind. Hierdie ou is eerlikwaar die beste mannetjie ooit. Hy doen niks verkeerd nie. Ek weet nie meer wat om te sê nie. Ek weet regtig nie meer wat om te sê nie. Move nie. Julle, ons kan nie skrik gemaak word deur sulke goed nie. Dis onmoontlik. Just like daai julle wat almal nou gefollow het, dankie. Ons is nou basies 'n hartjie weg van 200 followers vir die aand. Ek sien nou eens wat se jump het hy gedoen. Dankie vir almal wat gefollow het sover. Hierdie ou is amazing. Honestly, jy is die chillste ou. Jy kyk net jou basketbal. Jy's net hier vir almal. Jy's hier om happy te wees. Ek like hy, maar hulle gooi 'n paar. Okay, so ek het nou die game gewen. Ek het die game nog gewen, by the way. Hey! Escaped from Kumkum Nest. This nest is so freaking weird.